Christa was sa kanika bin inagay na yung piyawa in suwa na ang titik siri nasa suwa baya bukis yung pangatang kuchis wat mo asaka at kumpersa ang kuto paslanas in aswa milis barangan pray wat nasa ka bukis pray ino kaya kiso may uwas on in inagsing na disconnect in a kay kiso in a in a kay na on sa plakers kampa in tipo van kuta in siya has ano sa plakers kampa so so feel meer as gesien want as jy nou kyk dat as jy kyk aan die omstandighede as jy kyk aan hoe daai mense opbereid hulle was ook wat hulle 'n riviertjie moet was en wat gaan alles aan hulle rivier aan so soos is werklik waar gesien so al wat ek vandag my bemoediging aan een en jaakie is kom ons waardeer dit wat ons het kom ons waardeer almal wat rondom ons kom ons waardeer die mense wat vir ons lief is die mense wat vir ons kom gee die mense wat ons toemaak kom ons waardeer mekaar en laat ons uit liefde van God aan mekaar openbaar so laat ons net kan besef dat die goede wat ons het is nie vanselfsprekend nie dis nie vanselfsprekend nie ons het werke ons het gesinne, ons het huise, ons het kos, ons het al die type van goede. Jy dink nou twee jackets aan as mense wat hier 'n warm dingetjie het om aan te trek. So ons is so geseën. Laat ons dankbaar wees en laat ons mekaar lief hê. Geseënde Koningsdag vir almal.